Goeienaand mense, weer Dion Aller saam met jy en dankie dat jy weer bykie saam met my kuier. Soos altyd gee ek net die oomblik kans dat mense bykom en jy kan gerus mense invite na die volgende gesprek wat ek graag met mense wil deel. En ek glo dat vanaand se kort boodskap sal jou redelik skok. Maar dit is wat onder ons neuse gebeur en ek is hier nie uit omdat ek dit of dat nie, maar ek is hier om 'n persoon op die publiek, in die publiek aan te spreek en die rede waarvoor ek dit doen is, die woord van die Here leer vir ons dat Paulus het op 'n tyd vir Barnabas en vir Petrus en Barnabas en ander Jode, het hy hulle op die of in die publiek aangevat voor ander mense. Hoekom het Paulus dit gedoen? Want Paulus, of kom ek begin om dit te sê, Petrus en Barnabas en van die ander Jode het geveinsdheid getoon, hulle het hulle laat veins deur dat hulle anderste gelewe het as wat hulle gepreek het. En Paulus het toe hy sien, maar julle lewe so, maar as die Jode wegkyk, dan lewer julle weer anderste. En as die heidene wegkyk, dan lewer julle weer anderste, het hulle in die publiek vasgevat, Paulus. Hy het hulle hard teëgestaan. En omdat die persoon wie ek vanaand graag wil aanspreek oor, het sy daad gepleeg in die publiek en daarom sal ek dit in die publiek aanspreek. Oor die algemeen doen ek nie sulke goed nie, maar ek gaan dit vanaand doen. Want hierdie man is in die eerste plek 'n valse prediker en die Here Jesus het vir hom lief en hy kan tot bekering kom, hy is 'n valse prediker en hy is ene wat my koning aangevat het. Ek is gered, ek is gewas in die bloed van Jesus Christus, ek is weergebore deur die krag van die Heilige Gees, en die naam van Jesus Christus is die kostbaarste en soetste naam vir my. Toe ek sê, Jesus Christus, vergewe my, red my, ter my vergewe en my gered, en ek het die Here Jesus begin leer ken, en ek is uitverkoop aan die Here Jesus Christus, maar daar is 'n sekere man, wat sy verskyning gemaak het en sy klere al lankal sien ek dat hy begin hierdie ding en ek het gisteraand hom gekontak en ek gaan vir jou nou sê daarvan, maar hy maak sy verskyning en ek het lankal agtergekom iets is nie lekker hierso nie. So verdra my vir 'n oomblik terwyl ek hierdie man aanspreek en julle is welkom om hom te invite. Inteendeel, ek het hom gisteraand gekontak en hom gesê ek daag jou tot 'n publieke platform om jou te debat. Hy het vir my geantwoord, dis reg so. Nie uitgebrei of so nie, ek het vir hom gesê, ek daag jy tot 'n publieke debat in die openbaar. Hoekom het ek dit gedoen en wie is die persoon waarvan ek praat? Die persoon se naam is Helgard Muller. Helgard Muller, hy is in Amerika, maar hy is 'n Suid-Afrikaner. Nou, julle het miskien die video gesien en die video gekry, maar hierdie man is, soos ek sê, die Here is lief vir hom en die Here kan hom red en die Here kan hom vergewe, as hy waarlik berou toon en tot inkeer kom en die seun van God vergifnis vra. Maar hy het sekere uitlatings gemaak wat my bloed laat kook het. Hy het onder andere op sosiale platform gesê dat Jesus Christus is die slang God. Hierdie Helgard Muller van South Padre Island het hierdie uitlating gemaak dat Jesus Christus is die slang God. Hy is die slang. En toe het hy nie net daar gebly nie, hy het verder voortgegaan deur om te sê dat die rede hoekom julle in Suid-Afrika, sê hy nou, uitgemoor word, julle boere, die rede hoekom julle uitgemoor word, is omrede julle hierdie slang God aanbid. En sy woorde is, Yahweh is roei julle uit, omdat julle sy wette verontagsaam het, omdat julle 'n slang God aanbid. So, om by 'n punt te begin, wil ek vir hierdie man, en intussen ek het vir hom gesê, geen respons daarop gekry nie. Een van sy trawante het iets probeer om vir my te sê, maar nadat ek hom met skrif geantwoord het, het hy nooit weer iets van hom gehoor nie. Ek gaan nou by dit kom. Maar hy het gesê, julle word uitgemoor, julle boere word uitgemoor. En dis omdat julle Yahweh se, sy woord, nou Yahweh se verbond verlaat het, en dat julle die slang God aanbid, en dan verwys hy na Jesus Christus as die slang God, af God, en hy praat neer op my koning Jesus Christus. Nou, hierdie man is, dis net die genade van die Here wat hom kan red, want
waaragtiglik, hierdie man is boos verby boos. Hy het die 18de januari het hy hierdie volgende woorde geskryf. Hy het gesê Jesus se bloed is slanggif. Julle kan dit op sy ding gaan kyk. Hy sê Jesus se bloed is slanggif. Helgaard, Jesus sot. Dis al wat ek vir jou kan sê, Jesus sot. Maar Jesus se bloed maak sondaars vry. My Jesus se bloed was skoon. En jy sê dat sy bloed 'n slang gif. Hy sê Jesus het nie vir jou sonde gesterf nie. Weet jy soos wie laat hierdie ou my soos wie klink hy? Soos die duiwel. Want is net die duiwel wat sulke lasterlike uitlatings maak. En dan gaan hy aan en sê, jy mag, hy gebruik die tetragram, hy dink hy weet iets, want hy gebruik nou die tetragram, die jod hy waf hy, nou gebruik hy dit, en hy sê dit is Yahweh, hy sê maar, die gebruik hy die tetragram, jy mag, volgens hom, Yahweh se verbond, nie verander nie, en dan sê hy, Jesus het Yahweh se verbond verander, hy sê, Yahweh sê, dit is die bloed van die brandoffer en dankoffer, die leen. Jesus, die slang, het die skrif verander. Hy sê, Yahweh sê, elkeen sal vir sy eie sonde sterwe. Met Jesus sê, die slang, of hy sê, die leen, Jesus, die slang het gesê, dat hy vir julle sonde sal sterwe. Ja, hy het, en Jesus het, dank God daarvoor, ook het hy vir jou gesterf. Sodat as jy sal bely en laat staan, kan hy jou vergewe, Helgaard. En daar waar God gespreek het in die ou verbond, dat elkeen sal vir sy eie sonde sterf, sterf. Want jy kan nie vir jou eie sondes dan, ek sê nie jy moet sterf, wat ek sê is, probeer dit, want jy het net soveel sonde. Jy sien, jy probeer, en ek wil jy moet baie mooi luister wat ek sê, jy probeer Helgaard, jy en jou trawante, jylle Israel visie beweging, dwaalleer, heilige naam beweging, dwaalleer, jylle probeer die volk mislei deur om te sê, jylle ons, hy kan die 613 wette van die ou verbond onderhou, jy lieg, jy sê, jy kan die 613 wette, want al 613 wette, die blote feit dat jy sê, ons word uitgemoor, ons word vernietig, omdat ons sy verbond verlaat het, sê jy dat jy onderhou sy verbond. 613 wette wat in die ou verbond opgeskryf is. Skud jou kop dat jy oor jou kan wakker klap, asseblief, want jy onderhou nie die 613 wette van die ou verbond met die feestye en alles wat daarmee gepaard gaan nie. Plus jy sê vir my, wanneer 'n persoon gesondig het, moet hy sterf in sy plek. Moet daai persoon sterf. Jesus Christus, Helgaard, luister, ek is kwaad, maar ek is ook, ek wil vir jou sê, Jesus het vir jou gesterf, dat jy nie hoef te sterf nie, dat jy nie hoef hel toe te gaan nie, maar jy moet hom aanvaar, en jy sal dit nie op jou eie maak nie. Ek het hom uitgewys dadelik, ek het sy post net begin lees, en ek het gewys, hy is Israel visie, en hy is Israel visie. Hulle ontken het nie eers nie. Ons kan lank daar oor gesels, hierdie jaar bring ek 'n paar leringe uit oor die Israëliese, die heilige naambeweging en allerhande ander goeders. Nou, dan sê hy, Yahweh sê, jy mag geen bloed drink nie. Dan gee hy die skrif en dan sê hy, die leeuw, Jesus, die slang het gesê, drink my bloed. Ja, Jesus het dit gesê, nie die slang nie, stop dit met dit. Jesus Christus het gesê, drink my bloed. Hy het nie gesê, hier, suig daar my bloed nie. Dink 'n bietjie. Hy het nie gesê, hy sê, en later kom Paulus, dan sê hy, doen het tot my nagedagte, ons doen het tot sy nagedagtes, en Jesus sê vir sy disciples, doen het tot my nagedagte, so dikwels as jy daaruit drink. Hy sê, Yahweh sê, elkeen wat die mense vlees eet, is reeds onder die vloek, die leen, volgens hom, Jesus, die slang het gesê, eet my vlees, weereens, dit is dieselfde op die bloed, dit is symbolies, ons glo nie aan die doktrine van transubstantiasie wat die katholieke glo, dat wanneer jy die nagmaal gebruik, nadat die priester dit geseën het, word dit letterlik die bloed, en letterlik die liggaam van Jesus Christus nie, asseblief, dis transubstantiasie, baie, baie, honderde miljoene Christen het in die miljoen hulle levens verloor, omdat hulle gesê het, dat ons glo nie dit nie.
Dit is nie die bloed van Jesus nie. Dit is nie die lichaam van Christus wat ons nou gaan eet nie. En hy, en Jesus word nie gekruisig deur die hande van 'n priester nie. En ek wil jy moet baie mooi luister wat ek vir jou sê. Ek kom so reguit uit, want jy het die platform gebruik om reguit jou stelling te maak. En ek sê net ook reguit vir jou. Wel gaat jy dwaal en jou dwaal is baie groot. As jy jouself nie bekeer nie, luister baie mooi wat ek sê, sal jy die koninkryk van die hemel nie ingaan nie. Jy sal God nie sien nie, met jou 613 wette, wat jy vir ons wil laat glo, jy aanhang, wat ek weet, jy doen nie, want geen mens kan het doen nie. Die woord van die Here maak het baie duidelik. En hy sê, die laaste gedeelte wat ek sien dat hy aanhaal is, hierdie gode se, Jahwe sê, hierdie gode se wyn is slanggif, en hulle wingerdstok stok draaggiftige druiwe. Dan gee hy die skrif, en dan sê hy die leuen. Jesus sê, hy is die slang. Jesus het nie gesê, hy is die slang nie. Jesus het gesê, soos Moses die slang opgehef het, en ek kom nou by dit uit. Jesus het nie gesê, ek is die slang nie. Wys my 'n skrif, gee net vir my skrif, jy wat na die Nuwe Testament toe gaan en oopmaak en vir ons probeer iets leer, wys vir my waar Jesus dit gesê, dat ek is die slang. Nee, hy, en ek gaan nou by dit kom. Jesus, dan sê hy, Jesus sê hy is die slang, Jesus sê drink my wyn, bloed, wat slang gewis, en dan gaan hy so aan. Ek wil vir jou sê, my maat, jy dwaal en jy dwaal is baie groot. Sommige van julle kan ongelukkig raak met my, omdat ek hierdie platform gebruik, maar ek gaan doen wat in my hart is. Ek werk vir niemand behalwe vir die Here nie. So, Jesus het gesê, en dis lyk my waar hierdie ouetjie sy hele kop verloor het, toe hy nou die skrifgedeelte lees, waar Jesus sê, soos Moses die slang in die woestyn verhef het, so moet die seun van die mens, must he be raised up. Die slang, daar is iets in die Bybel wat mens noem typologie. Typologie beteken, daar is sekere dinge, types van. Byvoorbeeld, kom ons vat 'n voorbeeld. Onder die ou verbond, die lammetjie wat geslag was, die lammetjie, was 'n type van Jesus Christus. Dit was 'n profetiese woord om te sê, dat daar is onskuldige bloed, wat in jou plek moes sterf het. Elgard, as jy enig iets weet, sê jy vir my, wat het die lammetjie beteken? En vertel vir my die gebeurtenis daar rondom. Want jy maak ons nou aanspraak, dat jy onderhou die 613 wette. So sê vir my, wat het daar gebeur? Wat was die betekenis rondom dit? En dan moet jy kan herken, dat die skuldige sondaar het nader gekom na die priester, en dan het die priester die mes vir die skuldige sondaar gegee. Dan moes hierdie sondaar die keel van die lammetjie afgesny het, en dan het die priester die bloed opgevang, en hierdie sondaar moes eers sy hande op die hoof van hierdie lammetjie geplaas het, en sy sonde bely het, en dan het hy sy keel afgesny, sommige kere het die priester dit gedoen, maar dan moes hierdie sondaar het gedoen het, en hy moes verstaan het, dat onskuldige bloed, word of iets onskuldig, sterf in my plek, onskuldige bloed, sterf in my plek, is die type van Jesus Christus. Hy is die vlekkelose lam van God. En hy het vir my gesterf en vir jou Elgard. En die Here is baie lief vir jou. En hy het vir ons gesterf. En dat as ons teenoor hom bely en hom aanvaar, as die Here van ons lewe, ons bekeer na hom toe, dan weet ons dat ons wat skuldig is, wat die hel verdien, die vlekkelose lam van God het in my plek gesterwe. Die Seun van God, wie sy naam Jesus Christus van Nazareth is. Kom ons beweeg gou aan, jy sê dat Jesus is die slang. Jesus sê soos die slang verhef was deur Moses. Kom ons dink 'n bietjie wat daar gebeur. As ek reg is, my gedagtes maar nie verlaat nie, is dit in Numeri 21 waar daai skrifgedeelte uitkom. As ek reg kon onthou. En ek het nie nou voor die tyd dit vinnig opgesoek nie, maar is Numeri 21. Nou, daai slang, Israel het gesondig. En toe Israel gesondig het die Here giftige slang onder sy volk ingestuur. Soos jy daar was, Elgard, het jy pak slag gekry. Want ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Maar toe die Here giftige slange onder sy volk ingestuur en die slange het die mense gebyt en toe sê die Here vir Moses, maak 'n koperslang en sit hom op 'n paal en hef hom op en elkeen wat daarheen gaan en na hom kyk sal lewe. Sê jy dan nou vir my, jy wat sê dat Jesus is 'n afgod en dat Jesus is die slang,
van God. Hoekom sal God sê, maak 'n slang en sit hom op en elkeen waar hy kyk sal lewe? Verduidelik jy vir my daai skrif, Helgaard, verduidelik dit vir my. Kom, ek verduidelik dit vir jou. Dit was 'n tipe, weer eens, van die prys wat Jesus Christus betaal het. Die paal was 'n tipe van die kruis. Die slang is 'n tipe van die sonde. En soos dat Moses die slang moes vergehef het en elkeen wat daarna kyk sal lewe. Sê die Here dat elkeen wie opkyk met geloof van hulle harte na die deurboorde Messias, dit wat hy vir hulle daar gedoen het, dat hy die prys betaal het. Elkeen wie na hom kyk met geloof in hulle hart sal lewe. Maar jy ruk 'n ding so uit konteks uit. Jy ruk dit so uit konteks uit. En jy maak meer vyande as vriende, want ek sien jy het sommige mense wat jou betreur. Van jou Israeliese vriende wat sê dankie man van God dat jy die waarheid praat. Jy is nie 'n man van God nie. Ek is jammer my is nie. Jy is 'n valse broer. Jy is nie eers 'n broer nie. Jy is 'n valse prediker. Maar as jy tot redding kom, kan die Here Jesus Christus jou red. En hy sal jou red. En ek sal jou na die Here toe lei as jy nie weet hoe nie. Of enigiemand, jy kan net jouself. Jy kan net hier sê, Here, ek bekeer my na u toe. Paulus sê iets in Timoteus 1 vers 20, hoor bietjie wat sê Paulus, die apostel Paulus. Nou wat gebeur het is, ek wil net vinnig die skrif oopmaak terwyl elkeen van my wag. Ek hoop dat julle luister en julle gee ag en julle beroep vir wonderlike Helgaard deel van hierdie gesprek, dat hy sal verstaan dat waaroor dit gaan en dat hy ruk die skrif heeltemal uit konteks uit en is dalk het onkunde. Ons vertrou dat die Here hom sal red en hom sal vergewe. Maar luister gou bietjie wat sê Paulus vir Timoteus. Hy sê in 1 Timoteus hoofstuk 1 vanaf vers 18. Ek gaan van daar af lees dat julle die konteks reg verstaan. Paulus kom en hy sê, hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe, my kind Timoteus, ooreenkomstig die profesie wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry. Vers 19 sê Paulus, en aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. Hoor wat sê hy, sommige het dit van hulle weggestoot. En aan die geloof skibreuk gelei. Vers 20. Onder wie daar Himeneus en Alexander, wat ek aan die Satan oorgegee het. Paulus sê hy het twee manne, en hy het meer as twee manne. Hy sê ek het aan die Satan oorgegee. Hoekom het jy dit gedoen, Paulus? Want dan nou, die konteks is, hy praat van mense wat in die geloof skibreuk gelei het, en die geloof van hulle weggestoot het. Hy gaan aan, hy sê ek het hierdie mense oorgelewer aan die Satan, sodat hulle kan leer om nie te laster nie, jy laster. En ek kan sê, dat van my kant af, kom ek stop net eers daar, en ek gaan na 1 Korintiërs hoofstuk 5 toe. 1 Korintiërs hoofstuk 5. Paulus praat van 'n sekere, hy sê julle, hy skryf in die kerk van Korinthe, hy sê dat julle oreer. En hy sê soveel oreerdery dat waarvan mens nie eens hoor nie, waarvan mens nie eens bewus is nie. En hy sê in vers 1, 1 Korintiërs 5:1, sê hy, 'n mens hoor waarlik van hoerery onder julle en hoerery van so aard wat selfs onder die heidene nie bekend is nie. Dat iemand die vrou van sy vader het, hy praat van 'n ou wat in sy eie ma slaap. Paulus sê, dis hoerery waarvan mens eers onder die heidene hoor nie. En hy spreek met die kerk. En dan gaan hy aan en hy sê dan vers 3, luister mooi wat sê Paulus, hy sê, want wat my betref, het ek, liggaamlik afwesig, maar nie gees teenwoordig, alreeds besluit, asof ek teenwoordig was, om hom wat so iets doen, in die naam van onse Here Jesus Christus, as julle vergader het en my gees saam met die krag van ons Here Jesus Christus, vers 5, om so iemand aan die Satan oor te lewer, tot verderf van die vlees, sodat die gees gered kan word in die dag van die Here Jesus. En Helgaard, ek sê vir jou, ek lewer jou oor aan die vyand in die magtige naam van Jesus Christus. Nie tot destruksie van jou siel nie, maar tot verderwing van jou vlees, dat jou siel gered kan word. In Jesus naam.
aan toe kom. Jy laster my maat, jy laster die enigste seun van God, die enige gebore seun van God. Jy laster my koning, op so mate, dat jy sê hy is 'n slang. En hy het slang gif, sy bloed is slang gif. Ek weet hierdie boodskap het vir sommige van julle as 'n skok gekom, maar dit help nie mens wil om die bos slaan nie. Gaan vir die bos en kry die jakkels uit die bos uit. En wat ek sê, sê ek met baie liefde, selfs in Elgard, dat ek begeer dat hy tot redding kom. Begeer dat die Here Jesus hom sal red, en dat hy tot redding kom. Maar ek probeer hierdeur net mense bewus maak, want almal gons nou. Wat gaan aan? Is hierdie die, ek sien iemand sê selfs, hulle het bietjie nagedink oor die woord, daar is niks oor na te dink. Nie, Jesus Christus is die Seun van God. Jy hoef nie na te dink oor, is Jesus, nee, as jy die skrif ken my maat, sal jy weet, dat hierdie man is regtig waar, hy word hier die vijand aangaan, hy is soos 'n handskoen in die hand van die vijand, hy word gebruik, en hoe bid ek dat die Here hom sal red, want ek wil hom graag enig op die poorte van die hemel sien, dat hy gered sal word. Is dit nie jou begeerte ook nie? Sê amen of ouch, een van die twee. Ek weet ek is strydvoort, ek is baie regheid en ek is baie eerlik in my, in hierdie boodskap, maar, hy het gekies om 'n platform te gebruik in die publiek, om die Seun van God te desecrate, om Jesus af te breek, en daarom kies ek die platform om te sê, jy dwaal, en jy dwaal is groot, want jy ruk skrif uit konteks uit, en jy probeer, tenslotte, jy probeer sê, jy het gesê, en mense gaan luister na die video, hy praat van ons boerevolk wat uitgemoor word, omdat ons die verbond van Jahwe verlaat het volgens hom, en hy sê, omdat julle die slang God aanbid. Daardoor probeer hy sê, dat hy onderhou Jahwe se verbond. Terwyl die woord sê, is onmoontlik. Inteendeel, as jy probeer om dit te onderhou, ek wil jou net vra, waar is jou priester? Waar is jou lammetjie wat jy geslag het? Kom jy 3 keer een jaar in Jerusalem by mekaar, hele man, dis deel van die verbond. Gaan jy 3 keer een jaar Israel toe, Elgard? Gaan jy 3 keer een jaar, wat van die groot versoendag? Wat doen jy? Wat gebeur daar? Wat van al die ander ding? Wat van die reinigingswette? Wat van soveel ding wat ek kan aanhaal? Jy dwaal my maat, jy dwaal groot. Daarom moedig ek jou aan, om weer te gaan die skrif ondersoek, en kyk hoe wat hierdie man wat vanavond hier sit, wat in niks is, gaan kyk hoe wat ek sê die waarheid is, toets die skrif, want ongelukkig het jy die skrif uit konteks uit geruk, en jy het vir jou 'n dwaalleer by mekaar gemaak, wat geen mens weet, waar jy aan het kom hee, eindelijk weet ek, dis net die vijand wat Jesus Christus so kan verneder, probeer vertrap, en sy kruis tot niks maak, maar ek sê vir jou, elke knie sal buig, elke tong sal bely, dat Jesus Christus is die Here, tot heerlikheid van die Vader, ook jy, en jou trawante, want toe ek een van hulle, toe ek vir hulle sê, bekeer julle, anders sal julle die hel ingaan, toe sê hulle vir my, een van julle, dat die hel is net in jou kop, daar word nêrens in die Ou Testament verwys na die hel nie, dis wat een van julle trawante vir my gesê het, van sy trawante, toe haal ek van ten minste 30 skrifte aan, uit die Ou Testament uit. Jy sien, jy versamel vir jou, julle versamel vir julle, toorn as skat in die dag van die openbaring van Jesus Christus van Nazareth. Maar kan ek jou aanmoedig en nie meer sluit ek af. Kom tot die boedelsbank en sê, Here, vergewe my, ek het gedwaal en bely dit in die oop, bely dit oop. Maar jy het in die openlik Jesus aangevat, kom tot inkeer en maak 'n openlike belydenis. Seun van God, wees my genadig. En dan sê jy, openlik in die belydenis, dat ek het teen die Seun van God gelaster, en ek vra verskoning. En dit is 'n man, dit sal 'n man wees, maar kom tot redding, en Here Jesus wag vir jou, en ek, wat ek gesê het, ek weet, ek was hard, en ek was woedend, want dis die Seun, Jesus het my, 'n agressiewe nightclub,
ek was 'n heavy metal band leier van 3 heavy metal bands. Ek was 'n dagroker, aggressiewe biker, losbandige, hierdie vieslike ding wat ek was, het Jesus kom red en my skoon gewas met sy bloed. And he filled me with his Holy Spirit and he gave me his peace. He baptized me in the Holy Spirit. En jy sê, nee. Dit is nie die waarheid nie. Daarom wil ek vir jou sê, Helgaard, kom tot inkeer, voor jy oosluit. Want vreeslik is dit om te val in die hand van die lewende God, van die lewende God. Moe nie jy oosluit nie, kom tot redding, roep Jesus Christus aan. Ek hoop en ek bid dat dit vir die res van jy iets beteken, en mense, ons moet nie hierdie goed toelaat nie. Die Heere seën vir jy, en ek is baie lief vir allemaal van jy, Sinclair Helgaard, ek is baie lief vir allemaal, dis ook om ek die vrymoedigheid neem om regheid te praat, omdat ek lief is vir mense, vir allemaal van julle, en ek bedoel het uit my hart uit, en nie van julle wat my kensel weet, ek het 'n passie vir siele. Die Heere seën vir jy, Amen. Geliefdes, ons stuur weekliks spreke op WhatsApp uit. As jy op die lys wil wees om hierdie preke weekliks te ontvang, wil ek jou vra, stuur 'n WhatsApp na Maritza Alers. Dit is my vrou, haar nommer verskyn op die skerm. Stuur vir haar 'n boodskap, sy het die nommer op jou foon, stuur vir haar boodskap en met jou naam en sê vir haar, sit my op die lys. So, as jy weekliks preke van ons wil ontvang, dan sê vir haar, ek wil graag op die lys wees om preke te ontvang, jy stuur jou naam vir haar en die nommer is op die skerm, dan sal jy elke week 'n preek van ons ontvang. Baie dankie, die Here seën.